Molweni, ninjani? Igama lami ndinguMatt. Dag sê julle, hoe gaan dit? My naam is Matt. Xolisa, ndingumhlophe. Ukuba ilanga liyabonakala, liyatshisa isikhumba sam. Ek's jammer, ek's 'n regte rooinek. As die son skyn, dan brand dit my vel. Ndiyazama ukuthetha ulwimi lwakho, kodwa kunzima kuba ndingumlungu. Ek probeer julle taal praat, maar dit is moeilik, want ek's 'n regte Engelsman. NdinguGerman, kodwa ndazalwa eMzantsi ngo-1978. Ek is 'n Duitser, maar ek is in Suid-Afrika gebore in 1978. Ndingu South African kwigazi lam. Ek is Suid-Afrikaner in my bloed. Ndinombuzo omnye nje. Ndinombuzo omnye nje. Ek het nou net een klein vraag. Uyayazi nton le nto le? Weet julle wat hierdie snaakse dingetjies is? Kukho intambo ebambe sikhumba. Sikhumba sebomvu. Dit is 'n band wat op 'n stukkie vel vasgebind is. Igama ngo isilingi. Ons noem dit 'n sling. Isebenza ngokuphosa ibhola zomhlaba womile ezinembewu ngaphakathi. Ons gebruik dit om uitgedroogde kleilatte met saad te gooi. Iyenza ingalula ukutshala izitshalo kude endalweni. Dit maak dit maklik om groente en vrugte ver in die natuur in te laat groei. Sihlanganisana nge-19 ka-April elwandle ePort Edward Granny's Pool. Celebrate i-Easter kunye nokuorganize imidlalo yabantwana. Ons kom saam op die 19de April by die strand in Port Edward by Granny's Pool om Easter te celebrate en om vir die kinders 'n paar speeltjies voor te berei. Ndikhuphe amanzi umthi webanana. La manzi asebenza njengeglue. Uzobaqina. Ek het die water uit die stam van die piesangboom uitgedruk. Die water werk soos gom as dit uitdroog. Ndihlukanisile iinwele zomthi webanana. Ek het die haartjies van die piesangboom uitmekaar uitgetrek. Iinwele zenza amaqina abambe umhlaba ngaphakathi kwebhola. Die haartjies maak knope binne in die klei in om dit vas te bind en bymekaar te hou. Zonke iibhola zinembobo yokufaka imbewu. Maqanda we-Easter. Maqanda. Elke balletjie het 'n gaatjie om 'n saad in te sit. Uthatha isigqibo sokuba iyiphi imbewu yashuza. Jy sal besluit watter saad jy wil kies. Faka imbewu kanye uvale. Sit die saad in en dan maak jy dit toe. Kuba ukhokha 5 rand, uzama ukuphosa amaxesha amahlanu. Ndizokufundisa. As jy 5 rand betaal, dan kry jy 5 kanse om 'n kleilat in die natuur in te gooi. Ek sal jou help. Sodayisa izithombo, imbewu, ama-crafts. Ons verkoop kleintjies, saad, klein handgemaakte goedjies, mathanga, ama-fruits athela engadi. Vuka, vela, word wakker, wees daar.